Genesis 9 vandag. In die Ou Testament lees ons oor baie vaders, vandag spesifiek oor die vader Noag. Weet Noag, sonvloed, maar dan ook Noag wat die ark gebou het. Maar vandag lees ons 'n gedeelte na die ark. In hoofstuk 6 staan daar, Noag was 'n regverdige man. Onder sy volksgenote was hy onberispelik en het hy naby God geleef. Nou hierdie man Noag, wat so naby God geleef het en onberispelik was, kom die Here en hy sluit 'n verbond met Noag. En dit is aan hierdie verbond wat ons lees in Genesis hoofstuk 9. God het vir Noag en sy seuns geseën en vir hulle gesê: "Wees vrugbaar, word baie en bewoon die aarde. Al die diere, al die voëls, al die diere wat kruip en al die vis sal vir julle bang wees en vir julle skrik. Hulle word tot julle beskikking gestel. Alles wat roer en lewe sal ek vir julle gee. Julle mag net nie die vleis eet met sy lewe in, dit is met sy bloed in nie. Wanneer julle eie bloed vergiet word, sal ek daaroor rekenskap eis, want dit is julle lewe. Van 'n dier sal ek rekenskap eis oor die lewe van 'n mens, en van 'n mens sal ek rekenskap eis oor die lewe van sy medemens. Wie die bloed van 'n mens vergiet, deur 'n mens sal sy bloed vergiet word. God het die mens gemaak as sy verteenwoordiger, maar julle moet vrugbaar wees en baie word, vermeerder op die aarde en word baie." Verder het God vir Noag en sy seuns gesê: "Kyk, ek sluit 'n verbond met julle en julle nageslag en met al die lewende wesens by julle, die voëls, die makdiere en die wilde diere by julle, naamlik met al die wilde diere wat uit die ark uitgekom het. Ek sal my verbond met julle hou. Mens en dier sal daar nie meer deur vloedwaters uitgewis word nie. Daar sal nie weer 'n oorstroming wees wat die aarde sal oorweldig nie." Toe het God gesê: "Dit is die teken van die verbond tussen my en julle en die wilde diere by julle, 'n verbond wat vir al hulle toekomstige geslagte geld. My reënboog het ek in die wolke geplaas. Dit sal die teken wees van die verbond tussen my en die aarde, wanneer ek wolke oor die aarde laat saampak en die reënboog verskyn in hulle, sal ek dink aan my verbond met julle en al die wilde diere volgens hulle soorte. Daar sal nooit weer vloedwaters kom wat alle lewende wesens uitroei nie. Die reënboog sal in die wolke wees en wanneer ek dit sien, sal ek dink aan die ewige verbond tussen my en al die lewende wesens op die aarde." God het vir Noag gesê: "Dit is dan die teken van die verbond wat ek tot stand gebring het tussen my en al die lewende wesens op die aarde." Noag se seuns het uit die ark gekom en hulle was Sem, Gam en Jafet. Gam was die pa van Kanaan. Dit was Noag se drie seuns en uit hulle is die hele aarde bevolk. En dan die volgende verhaal. Die man wat regverdig geleef het, naby God, plant dan 'n wingerd nadat God met hom 'n verbond gesluit het. Noag was 'n boer, die eerste wat 'n wingerd geplant het. Hy het wyn gedrink en dronk geword. Toe het hy kaal in sy tent gelê. Gam, die pa van Kanaan, het gesien sy pa is kaal en het dit buite vir sy twee broers gaan vertel. Sem en Jafet het 'n kledingstuk van Noag gevat, dit oor hulle skouers gehou en agteruit geloop en hulle pa toegemaak. Hulle het ander pad gekyk sodat hulle nie kon sien hulle pa is kaal nie. Toe Noag uit sy roes wakker word en verneem dat wat Gam sy jongste hom aangedoen het, sê hy: "Vervloek is Kanaan, 'n nikswerd slaaf sal hy wees, in diens van sy broers." Verder het hy gesê: "Prys die Here, die God van Sem, Kanaan moet Sem sy slaaf wees. Mag God aan Jafet 'n ruim woonplek gee, mag hy welkom wees in die tente van Sem, Kanaan moet Jafet sy slaaf wees." Na die oorstroming het Noag nog 350 jaar geleef. Noag was dus 950 jaar toe hy gesterf het. Hierdie gedeelte in Genesis 9 in die 83 vertaling oor Noag met wie die Here verbond gesluit het. Noag wat hom waarskynlik geniet het van die wyn wat hy gemaak het, maar dan baie ongedissiplineerd en onwaardig deur sy seun Gam hanteer word en dan ook die vloek en die seëninge daarna, alles in hoofstuk 9 van Genesis. Mag die woord vir elkeen van julle 'n besondere betekenis het om ook die lewe vorentoe voluit te kan leef.